Verbeel jou, jy kom hier werk aan. Jy het arms vol laars, een laptoptas wat oor jou skouer hang en jou baas een kopie koffie in die ene hand. Dit brand jou even, maar jy is vast besloot om hom te beïndruk. Hier sy gunsteling skinny cappuccino, een suiker met een dash hazelnutstroop warm vir hom te gee voor sy eerste vergadering. Toevallig is dit ook jou verjaarsdag, maar jy het hierdie jaar afgeskryf omdat jy op een mission is om jou loopbaan een hupstoot te gee. Daar is die tyd vir speel en sentimenteel wees nie, so jy het nie eers vir iemand gesê dis jou verjaarsdag nie. Die huisbak gaan oop, en surprise, 'n bos blomme word vir jou uitgehou. Agter die massiewe bosblomme loer jou kollega se gesig uit. Sy het min of meer dieselfde tyd as jy begin. Jy is ontkant gevang, maar voel super spesiaal. Jy probeer die bosblomme vat, maar jou hand is vol, die laptoptas gly by jou skouer af. Ruk jou hand wat die koffie vashou en maak dat jy die hele warm koffie oor jou laars vol harde werk uitgooi. Wow! Wat 'n manier om die dag te begin. So dis presies wat met ons in die lewe gebeur. Met mense, maar veral ook in ons verhoudings met God. Ons sukkel dikwels om te ontvang, want daar is struikelblokke in die pad. Ons arms is te vol. Ons oortuig onsself gereeld dat dit wat ons saamdra of vashou so belangrik is dat ons dit nie kan neersit nie. Maar dit kan veroorsaak dat ons nie geskenke soos liefde, genade, vergifnis en vryheid ontvang nie. Ons sê dalk mooi dankie en kyk met verlangde oë na God wat vir ons hierdie geskenke aanbied. Maar stap verby hierdie geskenke want ons dra swaar aan dinge wat ons lankal kon los. Om te ontvang is 'n belangrike en 'n wonderlike geloofsgewoonte wat ons daagliks kan beoefen. Dink aan die verhaal van Saggeus. Daar is 'n klomp dinge in sy lewe waarmee hy rondloop. Hy wil ook vir Jesus sien. Jesus stop by hom en roep hom af uit die boom. Soos wat Saggeus aangeraak word deur Jesus en die lewe wat vir hom aangebied word, laat val hy een ding na die ander uit sy vol arms uit om vergifnis en vryheid, genade en liefde te ontvang. Hy is gretig om te ontvang en wat hy ontvang verander sy lewe onherroepelik. Jesus entered Jericho and was passing through. A man was there by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy. He wanted to see who Jesus was, but being a short man, he could not because of the crowd. So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way. When Jesus reached the spot, he looked up and said to him, "Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today." So he came down at once and welcomed him gladly. All the people saw this and began to mutter, "He has gone to be a guest of a sinner." But Zacchaeus stood up and said to the Lord, "Look, Lord, here and now I give half of my possessions to the poor. And if I have cheated anyone out of anything, I will pay back four times the amount." Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save what was lost." Sy onethiese manier van handel met geld kon seker iets sê van sy soeke na materiële, na dinge of dalk self sy struggle om genoeg te hê. Dalk het hy gesukkel met eerlik wees of die versoekings in sy lewe het hom oorweldig. Wat ook al sy struikelblokke teen diepste was, hy laat gaan dit en staan met oop arms by Jesus. Hy sê as te ware, "Here, dit wat my lewe so vol gemaak het, laat ek nou gaan om te kan ontvang." En wow, Jesus is generous. Hy gee nie om wat mense dink van hom wat by 'n sogenaamde sondaar gaan eet nie. Hy wys vir sy gees dat hy hom liefhet, vergewe en 'n plek van belonging gee.
Is daar dinge of struikelblokke, even afleidings wat maak het jou arm soms so vol is, dat het moeilik is om te ontvang dit wat Jesus vir jou wil gee? Ek dink die uitnodiging is om het net neer te sit. Kyk uit in die mense om jou, in jou omgeving, in jou stilte tyd en in jou binnenwereld. God gee gereeld en aanhoudend vir ons geskenke. Leer om te ontvang, ook van ander mense, soms is het juist deur ander wat God vir ons gee. Bid hierdie week elke keer wanneer jy deur 'n deur gaan, hierdie eenvoudige herhaalgebed. Here, help my om te ontvang wat U wil gee. Ek is gretig om U liefde in en om my te voel. Mag het vir jou 'n opwindende tyd in jou geestelike reis saam met God wees en vir jou help om God nog beter te kan leer ken. As jy enige vrae het of jy wil graag betrokke raak en deel raak van die Antioch community, stuur gerus 'n e-pos na tenisdr@mosaic.com of gaan registreer vir enige van ons spasies by mosaic.com.